Môre, ons het Johan Landman hier vanoggend. Johan, jy wil vir ons 'n bietjie meer vertel van die verbeteringe wat onlangs in julle munisipaliteit gebeur het. Jy kan voortgaan. Baie dankie. Ja, dis Johan Landman hier van Seef Jeffreys Bay. Ons kantore is net hier onder op die hoofstrand. Ek staan hier voor die Kouga munisipaliteit gebou. Ek wil net vir almal sê dat ons is baie dankbaar teenoor ons wonderlike munisipaliteit en burgemeester van die reuse padverbeterings wat aangebring word. Ek sal nou vir julle wys, die paaie word oorgeteer baie baie dik. Dit gebeur in min plekke in Suid-Afrika. Ons gaan heerlik ry op hierdie paaie, dit gaan toeriste lok. Vir die bestaande mense van Jeffreys Bay wat weet, Seef is 62 jaar oud. Ons is 'n betroubare firma as mense sou belangstel om te verkoop, maar ons soek ook veral mense wat hier wil kom aftree, hier wil kom belê, mense wat 'n strandeiendom hier wil koop. Dit is die plek om te wees. Dit is 'n veilige, vooruitstrewende gemeenskap wat ongelooflik groei toon. En Seef is hier om julle behulpsaam te wees. Johan, ons gaan net so 'n bietjie een kant toe gaan, dan gaan ons net so 'n bietjie kyk hoe die paaie gedoen is, oorgedoen is. Lyk eintlik baie goed, ek moet sê. Jy is baie welkom.